een, as ons gaan net een vers lees, jy's welkom daar oop te maak, maar gaan net een vers daar vir jy lees, Jesaja 1. Ek lees hier net daar die een vers in Jesaja 1 vers 18, waar God sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sondes soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol. Let op daar die woorde, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Ons weet in hierdie context is God besig om met Israel te praat, maar dis baie belangrik dat ons ook altyd onthou dat God ook met die individu praat. En nou sê hy, kom nou en laat ons die saak uitmaak. Die King James sê, come now and let us reason together. En kyk bietjie wat sê die Bible in basic English, come now and let us have an argument together. En praat ek vanavond met jou oor die tema, die rol van logika in geloof, die rol van logika in geloof. Ek het al baie keer gehoor mense sê, 'n mens moet maar net blindelings glo, wanneer jy tot bekering kom, moet jy maar net blindelings glo. En dan baie keer gebeur dit dat hulle, byvoorbeeld die wetenskap opweeg teenoor geloof, dat hulle kennis wat alreeds opgedoen is oor die natuur en rondom die wetenskap opweeg teen geloof, asof die twee teenoor mekaar staan. Ek het al gehoor dat mense sê, jy moet kies of jy die wetenskap wil glo en of jy die Bybel wil glo. Nou ja, daar is sekere wetenskaplikes wat die Bybel ontken, wat die autoriteit van die skrif ontken, wat glad nie aan God glo nie. Ek wil net so tussen hakies sê, jy sal onthou, ek het 'n tyd gelede met jy gepraat oor ateïsme en ek het vir jy gesê, daar bestaan nie eintlik so iets soos 'n ateïs nie. Daar is mense wat sê dat hulle ateïste is, maar daar is nie werklik so iets soos 'n ateïs nie. Baie mense sal sê hulle is ateïste, en wat ek gewoonlik doen wanneer ek met 'n ateïs in aanraking kom, ek vra vir hom, wat het in jou lewe gebeur, wat gemaak het dat jy gekies het om nie meer aan God te glo nie, dan sê die persoon, as daar 'n God is in die hemel, hoekom gebeur hierdie ding en hoekom gebeur daardie ding? En dan sê dit vir my, jy glo daar's 'n God. Hy is kwaad vir iemand. Jy kan nie vir iemand kwaad wees as jy nie aan hom glo nie. Maar dan is dit is daar 'n tendens dat mense kennis opweeg teenoor die skrif en dan sal hulle sê, jy moet 'n skaap wees om die woord te glo. Nou ja, dit is so, Jesus sê, my skape luister na my stem, maar vanavond gaan ek vir jou probeer wys dat daar 'n groot facet is van die intellek, daar's 'n werk van die intellek betrokke by geloof, die rol van logika in geloof. Nou in die week het ek 'n WhatsApp of 'n SMS gekry, en dit het my bevestig waaroor ek vanavond met u gaan gesels, en alhoewel dit nou nie direk te maak het met die evangelie of bekering nie, was dit vir my baie kosbaar toe ek hierdie boodskap gekry het, en dit was juis in hierdie week gewees wat ons baie goeie reën gehad het by ons op die plaas, en gaan ek gou vir iets wys. Ek wonder wie van u weet nie hoe werk 'n reënmeter nie. As dit 1 mm reën, dan beteken dit is 1 liter water wat val per vierkant 'n meter. En jy weet, 'n liter water is 'n kilogram. Met ander woorde, as dit 1 mm reën, dan val dit 1 kilogram water per vierkante meter. Dit het nou die dag by ons 60 mm gereën, in naasten by half uur se tyd. Met ander woorde, dit het 60 kilogram water is op die grond uitgegooi per vierkant 'n meter. As jy 1000 vierkante meter erf het, met ander woorde 20 by 40 meter erf het, dan beteken dit daar het 60 ton water geval op jou erf in 'n half uur se tyd. Jy kan die sommetjies maak, dan kan jy my sê as ek verkeerd is. As jy 'n hektaar grond gehad het, dan het 600 ton water geval op daai hektaar plot. 600 ton. En as jy op die plaas bly wat ek bly, wat naaste by 1000 hektaar is, dan beteken dit daar het 600.000 ton water geval in daai half uur se tyd. En as jy 'n 10 ton vragmotor vat,
'n tanker. Ek weet nie wat noem jy sommer in Afrikaans nie. En jy vat daardie 10 ton tanker en jy ry daardie 20 minute uit van die plaas af na die dorpsdam toe en jy vat nog 20 minute om die tank vol water te pomp, hierdie 10.000 liter tank en jy ry weer 20 minute terug plaas toe en jy ry 10 vragte per dag. Met ander woorde, jy werk vir 10 ure op die dag. 7 dae 'n week, 365 dae van die jaar. Dan sou dit vir jou 16 jaar vat om daardie water by die plaas te kry wat die Here vir ons afgelewer het in 'n half uur se tyd. Wat dit vir my gesê het is, ja, ek weet ek is 'n kind van die Here Jesus en ek weet in wie ek glo, ek weet hy het my siel gered, maar wat hierdie boodskapie vir my gesê het is, om die belangrikheid om jou intellek te gebruik, jou logika te gebruik, om God te prys. Om God te dien vir wie hy is. Om die Here te bewonder, moet ek en jy soms ons common sense gebruik, ons logika inspan, en net bietjie kyk na die natuur. Ek gaan draf een oggend, en ek kyk na die son wat besig is om op te kom. Nou probeer ek vir die son kyk, maar ek kan nie vir hom lang kyk nie, dan moet ek my oë wegdraai. Die lig is te skerp en ons is hoeveel, ek weet nie hoe ver is ons van die son af nie, maar dit is taamlik ver, het voel nou vanavond bietjie nader, maar ons is baie ver van die son af. Maar ek kan nie vir hom kyk nie, die lig is te skerp en die gedagte kom by my en God het gesê, laat daar lig wees. As die lig wat uit Godse woord uit ontstaan het, so skerp is, hoe groot moet Godse heerlikheid nie wees nie. Hoe groot gaan God se heerlikheid nie vertoon in die hemel. Ek verstaan hoekom engele hulle hoofde bedek, hulle gesigte bedek en laag aan die voete van die Here buig. Ek verstaan as ek daaraan dink. Die lig, die heerlikheid wat uit hom uitskyn. Jy sien ek en jy moet ons logika gebruik wanneer ons God dien. Dan is dit nie net 'n kwessie van om te sê ja, ek glo nie. Dit is om ons logika in te span. Wesley het gesê, daar is 3 faktore by interpretatie van die Bybel, en jy ken het seker, dit is al seker vir jy geleer. John Wesley het gesê, daar is 3 faktore betrokke by die interpretatie van die Bybel. Toe het hy gesê, tradisie, is baie belangrik, tradisie. En dit beteken nie, want net my pa, of my opa groeitjie het so geleer nie. Wanneer jy die skrif verklaar, wanneer jy die skrif lees, dan is dit baie belangrik om te kyk, maar hoe het die godsmanne vroeër dit verklaar? Wat is die algemene opvatting van dit, maar dan sê hy, dit staan nie op sy eie nie, hy sê, dan is ondervinding baie belangrik, hy sê, dit help nie, daar is tradisie en jy kan dit nie ondervind nie, daar moet 'n ondervinding wees in jou lewe, maar hy stop nie net hier nie, dan sê hy, die rede van die mens is net so belangrik, wanneer jy die skrif lees, dan is dit baie belangrik dat jy jou logika gebruik, en nou kan ek verstaan hoekom God sê, kom laat ons die saak uitmaak, kom ons redeneer oor hierdie saak. Kom ons redeneer oor hierdie saak. Dr. Henry Morris is 'n wetenskaplike, en hy skryf, many of the outstanding philosophers and scientists of the past and the present have been and are Bible-believing Christians. Ons hoor baie keer die teendeel, ons hoor baie keer daar word vir ons gesê, nee man, die wetenskaplikes sê die Bybel kan nie waar wees nie. Dit is ongelukkig sommige wetenskaplikes wat so sê. Maar daar is baie filosowe, sê Dr. Henry Morris in sy boek, kosbare boek wat ek in die hande gekry het, dit is 'n wetenskaplike wat die boek geskryf het met die getitel That You Might Believe. En hy sê, daar is baie wetenskaplikes en filosowe wat kinders van die Here is, weergebore kinders van die Here, en wat die gesag van die woord van God erken en dit glo. Hy skryf die volgende, hy sê, there is a tremendous amount of objective evidence to support the belief that the Bible is the inspired word of God and that Jesus Christ is the Son of God and the eternal Savior of all who receive Him into their lives by faith. Dis wat die wetenskaplike sê. Hy is nie die enigste nie, ek het ander boeke ook van wetenskaplikes wat gered is. Wat sê die bewyse, die wetenskaplike bewyse is oorweldigend, wat die woord van God as absoluut geïnspireer deur God bewys. Daar word geskryf dat in Israel, en ek het dit al voorheen vir jou gesê,
om 'n rationalist te wees, om jou rationele verstand te gebruik, sal jy, sal jy definitief aan God glo. Jy kan nie anders te nie. Want daar is geen ander logiese gevolgtrekking wat jy kan maak. As jy na die archeologie gaan kyk in Israel, en jy gaan luister na wat wetenskaplik is, Israel is natuurlik een van die voorlopers, of die voorloper op die gebied van wetenskap in die wêreld, en jy gaan luister wat sê, hierdie manne, dan kan jy nie anders as om God te glo nie, en hulle glo aan God, alhoewel hulle baie van hulle nie aan Jesus Christus glo nie. Sê hulle dan moet 'n skepper God wees. Hulle kan nie anders as om dit te glo nie. Want jy sien, die bewyse, die wetenskaplike bewyse, en ek is glad nie 'n kenner op die gebied van wetenskap nie, ek weet eintlik niks daarvan af nie. Maar wat my wonderlik is, is hoe kinders van die Here wat wetenskaplik is, met feite voor in dag kom en sê, hier is die bewyse. Dit is baie belangrik dat ons logika gebruik in geloof. Dit was vir my interessant geweest toe ek lees, vir die eerste keer dat ek het so lees, dat in Handelinge 9 vers 22, het Saulus met meer krag ontvang en die Jode in Damascus, die Jode wat in Damascus woon, in die war gebring deur te bewys dat hy Jesus Christus is. Wat het hy gedoen? Hy het bewys. Hy het gesê, kom ek bring vir julle die bewys. Hy het net gesê, glo maar net nie. Hy het die skrifte gevat en hy het feite gevat, hy was 'n geleerde man gewees en hy het gesê, kom ons redeneer oor hierdie saak. God sê, kom laat ons die saak uitmaak, come and let us reason together, laat ons 'n argument hier by mekaar bring. In Handelinge 9 vers 28 en 29 lees ek, en hy het saam met hulle in en uitgegaan in Jerusalem en vrymoediglik gespreek in die naam van die Here Jesus en ook met die Grieksprekende Jode gepraat en geredetoos. Dit beteken nie, hy het net gestry nie. Dit beteken, wanneer hy sê, hy het geredetoos, hy het met hulle geredeneer, hy het logies met hulle geredeneer. Hy het gesê, span julle logika en kom ons gesels oor hierdie ding. Hierdie Grieksprekende Jode was baie sterk beïnvloed deur die Griekse sogenaamde wysheid wat die Here eintlik vir ons sê is dwaasheid. En hy sê, kom ons redeneer oor hierdie saak. Kom ons vorm ons argumente en ons bring dit by mekaar. En kom ons beredeneer dit. Ek lees in Handelinge 19 vers 8, en hy het in die sinagoge ingegaan en vrymoediglik 3 maande lank met hulle geredeneer en hulle probeer oortuig van die dinge wat die koninkryk van God aangaan. Ek lees in 1 Korintiërs 13 vers 11, Paulus skryf, toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. En daar is baie mense, hooggeleerde mense, wat soos 'n kind redeneer. Wat absoluut soos 'n kind redeneer. En dan die ergste van alles is, dan maak hulle asof die gelowige kinders van die Here Jesus dwaas is. Dan maak hulle asof, en dit skryf Dr. Henry Morris ook in sy boek, dan word het gemaak asof die mense wat aan Jesus Christus glo, onkundig is, dwaas is. Selfs soos hulle sê, wetenskaplik ongeletterd is, terwyl het alles behalwe die waarheid is. Ek lees in die boek van Josh McDowell, ek weet nie om hy precies uit te spreek nie, en hy sê, hy was op universiteit gewees, en hy het in aanraking gekom met 'n klompie ander studente, maar hy het aan tafel by hulle gesit en gesê, julle is anderste as die ander studente, wat maak van julle anderste? Hoekom is julle anderste? Wat is dit wat maak dat julle anderste is as die res? En toe kyk een meisie om in die oë en sy sê, Jesus Christus. En hy sê, hy het verskriklik groot geskrik toe sy dit sê. Want wat soek sy op universiteit, jy weet, as sy nou aan Jesus Christus glo, waar ons nou al die wysheid in pag het. Maar dan lees ek, hy skryf, hy het hom uitgedaag om intellektueel te ondersoek of die feite die waarheid is dat Jesus Christus die Seun van God is, soos die Bybel dit sê. Hy het dit afgelag, maar hy het hom nie uitgelos nie. Hy het gesê, ons daag jou uit om 'n intellektuele ondersoek te doen. Hy het naderhand die uitdaging aanvaar en hy vertel hoe hy universiteit gelos het en toe van plek na plek gegaan het, van biblioteek na biblioteek, en hy het moeite gedoen, hy het die Bybel begin lees en hy het moeite gedoen, baie werk opgelees in 'n poging om 'n werk saam te stel waar hy die Bybel kan verkeerd bewys. Hy sê, en hy het 'n stem gehoor, natuurlik van die Heilige Gees, wat vir hom gesê, Josh, jy het geen voet om op te staan nie. Hy sê, maar hy het aangehou en aangehou,
in sy poging. En dan skryf hy die volgende, hy sê, I began to realize that I was being intellectually dishonest. My mind told me that the claims of Christ were indeed true. Dan sê hy, maar my wil het in 'n ander rigting gegaan. Hy sê, my verstand, my intellek, my logika het vir my gesê, dat hierdie navorsing wat jy doen, bewys net precies dit wat jy nie wil bewys, namelijk, dat Jesus Christus die Seun van God is, wat vir jou sondes gesterf het. Hy sê, maar my wil het daarteen geskop, en my wil het in 'n ander rigting gegaan. Tot daardie dag, wat hy gekniel het, en Jesus Christus aangeneem het as verlosser en saligmaker. Hy sê, die bewyse was oorweldigend. Hy sê, there is no such thing as blind faith. Hy sê, ek glo aan intellectual faith. Hy sê, ek het besef, ek is besig om te skop teen die harde feite wat ek voor my het. En daar het hy Jesus Christus aangeneem as verlosser en saligmaker. En hy skryf die volgende en hy sê, ek besef dat het nie my logika is wat my gered het nie. Hy sê, maar ek is nie in staat daartoe, my verstand is nie daartoe in staat, wat ek nie kan aanvaar as feite nie. Ek kan het nie glo, as het nie bewys word as feite nie. Hy sê, die bewyse was oorweldigend, hy dan ook 'n boek geskryf daaroor, lekker groot dik boek, oor die bewyse van die betroubaarheid van die woord van God. Dr. Werner Keller is 'n wetenskaplike, en hy het 'n boek geskryf, die Bybel is toch reg, en dan gebruik hy archeologie om te bewys, want hy is 'n wetenskaplike, gebruik hy archeologie om te bewys hoe akkuraat is die woord van God, en hy het onder andere, ek gaan hom maar net een ding doen, dis 'n hele boek vol van archeologiese feite wat hy noem, maar dat hulle 'n kleed gekry het, wat oorspronkelijk uit Jerusalem uitkom, ek dink hy is toe Turkye toegeneem, en die kleed was met bloed bevlek. Hulle het die kleed oopgerol en die wetenskaplikes het hierdie kleed ondersoek, en dan vertel hy dat hulle kon baie duidelik agtergekom het, hier het 'n liggaam van 'n mens gelê. Hy sê, daar was 2 soorte bloed op daardie kleed gevind. Bloed van iemand wat gevloei het terwyl die persoon nog gelewe het, en dan bloed van iemand wat reeds gesterf het. En dan vertel hy hoe die plekke waar daar die bloed was, precies ooreengestem het met die wonde wat die Bybel beskryf van die Here Jesus Christus. En dan het hy nog baie ander feite wat hy noem, en dan kom hy op die ouwe en dan sê hy, ek kan nie verseker sê dat dit die kleed was waarin die Here Jesus se lichaam toegedraai was nie. Hy sê, maar een ding bewys dit. Hy sê dat dit wat die Bybel van praat, hoe mense gekruisig is, hoe mense deur die Romeinse owerhede gekruisig is, dit stem absoluut daarmee ooreen. Maar dan het hy baie feite wat hy noem, waarin hy die Bybel as korrek bewys. Liewe vriende, wat ek probeer om vir u te sê, en dit is, dat die Bybel is nie 'n boek, wat jy net nodig het om te lees, en dan jouself te dwing om net te sê, okay, nou gaan ek het glo. Jy kan gaan kyk na die bewyse. Jy kan gaan kyk na al die bewyse, en ek het voorheen al die woord van die Here hier gebring, waar ek vir u bietjie gewys het van profesieë wat in vervulling gegaan het, die profetiese woord, wat akkuraat in vervulling gegaan het, hoeveel profesieë in die woord van die Here wat reeds in vervulling gegaan het, presies soos wat het voorspel is. Dan is dit nie nodig vir jou te sê, ek gaan boredelike twyfel vir jou bewys, dat Jesus die Seun van God is nie. Ek gaan jou eerder uitdaag, as jy nie aan God glo nie, om vir my te bewys dat daar nie 'n God is nie, en jy gaan dit nie kan doen nie. Enige ou wat vir jou sê, bewys vir my daar's 'n God, vir hom kan jy vra, kan jy vir my bewys dat daar nie 'n God is nie? Kan jy boredelike twyfel vir my bewys dat daar nie 'n God is nie? Jy gaan dit nie reg kry nie. Geen mens kon al ooit bewys dat daar nie 'n God is nie. Dit is onmoontlik. Maar daar is geen ander logiese gevolgtrekking waartoe die mens kan kom, as hy logies dit beredeneer om te sê, daar moet 'n skepper God wees, wat die aarde geskaap het, daar moet 'n almagtige verhewe wese wees, wat wêreldgebeure bestuur, daar moet iemand wees in die hemel, wat vir jou en my geskaap het. Jy kan tot geen ander logiese gevolgtrekking kom. Jy kan wel kies, of jy die woord van God wil glo,
en of jy die lering van ongeredde geleerdes wil glo, wat hulle eie teorie saamstel. Daar is sekere wonderwerke wat jy geen logiese gevolgtrekking kan maak voor anderste as om te sê, dit was 'n goddelike toetrede. Dit was 'n goddelike toetrede. En dan skryf een van hierdie wetenskaplikes, as 'n persoon se waarneembare ervaring weergee word, is dit so goed soos enige ander bewys. En as ek vanavond begin om te getuig daaroor, en ek gaan nie daarvoor tyd kry nie, om te getuig oor wonderwerke wat al in my eie lewe gebeur het, wat daar geen ander logiese gevolgtrekking voor is, as om te sê daar is 'n God in die hemel, wat 'n nietige mense gebed gehoor het, en toegetree tot 'n saak. Daar is geen ander logiese gevolgtrekking wat jy kan maak nie. Daar is geen logiese gevolgtrekking wat jy anders te kan maak. Wanneer een van die AEB-werkers jare gelede getuig, waar hy daar in Namibia ry met sy voertuig, met twee ander werkers in, en die voertuig gaan staan sonder brandstof, hy gaan staan langs die pad, en hy bid en hy vra, Here, u wat die water in die wyn verander het, kan hierdie water wat agter in die kar is, wat ek in die kanne gegooi het, kan in petrol verander. En hy vat daar die kanne en hy gooi dit in die voertuig, en hy sluit die voertuig aan en hy ry tot op die volgende dorp. Daar is geen logiese gevolgtrekking wat jy kan maak, anders as om te sê, dit is 'n goddelike wonderwerk. Daar is baie sulke getuienisse, baie, van 'n goddelike toetrede, en jy kan nie anderste as om te glo dat daar 'n Skepper God is, 'n almagtige God, wat gebed verhoor. Dan is daar natuurlik baie gebeurtenisse, dinge wat gebeur, wat die wetenskap nie kan verklaar nie. Daar is dinge in die natuur wat gebeur, daar is sekere gebeurtenisse wat plaasvind, en hulle kan dit nie verklaar nie, en hulle sê ook dit reguit, ons weet nie hoe om dit te verklaar nie. En hulle soek na 'n antwoord, en dan skryf ek ding Dr. Werner Kelder, hoe die wetenskap op soek is na 'n absolute antwoord, hulle soek na absolutisme, hulle soek 'n antwoord op hierdie dinge, maar hulle moet eerlik sê, ons het nie 'n antwoord nie, die geredde wetenskaplike sê, ons het die antwoord, daar's 'n God in die hemel, wat hierdie dinge so beskik. Nou vriende, nou het ek net so 'n bietjie 'n fondasie gelê vir dit waarby ek nou gaan uitkom. Ek aanvaar dat almal wat vanaand hier is, glo dat die Bybel die waarheid is, dat dit geïnspireer is, dat dit van God afkom, dat dit die finale autoriteit is. Ek aanvaar dat almal wat in hierdie diens is, ek weet nie of dit so is nie, maar ek aanvaar en ek gaan kies om te glo dat almal wat in hierdie diens is immers glo dat Jesus Christus die Seun van God is. Of almal wat in hierdie diens is waarlik weergebore is, dit kan ek nie vir u sê nie, maar ek gaan hier nou een stap verder neem. En ons kyk bietjie logies vanaand. Onthou God sê, kom laat ons die saak uitmaak, come let us reason together, laat ons argumenteer oor hierdie saak, al was jou sonde soos skarlak en het sal wit word soos sneeu, was het rooi soos purper, het sal word soos wol. En dan gaan ons vanaand gou kyk na die menslike toestand. Kom ons kyk eers wat sê die woord. Die Bybel sê, in Psalm 58 vers 4, afvallig is die goddelose mense van die geboorte af, die leensprekers dwaal van die moederskoot af. Dis wat die woord van God sê. Die woord van God sê, ek en jy is gebore in sonde. Die woord van God sê vir my, dat ek en jy as mens is gebore verdorwe, met 'n verdraaide natuur. Ons is gebore geestelik dood, in sonde en met sonde in ons. Nou hoor bietjie wat skryf professor J.M. Leroux, hy is 'n professor gewees in toegepaste wiskunde aan die Universiteit van Stellenbosch. Hy sê dat hy by geleentheid besig was om vir die eerste jaar sy klas aan te bied, want hy is ook 'n wetenskaplike, en hy het 'n klas aangebied oor die uniformiteit en die konsekwentheid van die natuur. En dan skryf hy die volgende, hy sê, 'n natuurwet is eenvoudig daardie vaste, onveranderlike resep waar volgens die natuur 'n bepaalde verskynsel vertoon. Dit sê, dis 'n natuurwet. En nou is hy besig gewees om vir die klas te verduidelik die konsekwentheid van die natuurwette. En nou vertel hy vir hulle, hy sê, as daar het nou 'n vliegtuig gevlieg op 'n sekere plek en hy gooi bomme af, daardie bomme val reguit grond toe. Hy sal nooit opgaan nie. Behalwe as daardie bom 'n motor aan het wat hom weer opvat boontoe. Maar as jy 'n bom afgooi uit 'n vliegtuig uit, gaan hy reguit grond toe. En dan skryf hierdie professor, of hy sê vir die klas, al die jare het dit so gebeur, as jy 'n bom uit 'n vliegtuig uitgooi, gaan hy grond toe. Hy sê, weet julle wat klas,
Hy sê vir altyd sal dit so wees, as jy 'n bom uit 'n vliegtuig uit gaan gooi, gaan dit weer gebeur. Hy gaan grond toe gaan. Elke keer sal hulle grond toe gaan, elke keer. Die konsekwentheid van die natuur. Nou skryf hierdie professor Leroux, ek stap huis toe, en ek kom by die huis en ek dink aan dit wat ek vir die klas geleer het. Hy sê, en iets sê vir my, maar wat van die mens? Die mens, sê hy, is 'n totale uitsondering op die reël. Die mens is 'n totale uitsondering in hierdie verband, waar die natuur bepaalde wette het, en waar selfs diere instinktief optree. Kyk hy na die mens, en die wetenskap moet erken, die mens wyk af van sy wette. Die mens het 'n afwyking. Die mens, skryf hy, hierdie professor Leroux, is dubbelhartig. Hy skryf, die mens is onstabiel. Hy sê, en ek besef, die mens is van nature sondig en hel verdiend. Dis wat 'n wetenskaplike geskryf het. Hy sê, die mens is 'n uitsondering op hierdie reël. En nou gaan ek jou vra, kom ons redeneer logies oor hierdie ding. Jy vat 'n babietjie, hy word groot, nie in die gemeenskap nie, want die gemeenskap is korrup. Jy kies 'n pa en 'n ma, wat hierdie kind gaan moet grootmaak, wat jy sê is die heiligste man en die heiligste vrou wat jy ooit geken het. En jy vat hulle in hierdie gebedskamer en hier moet hulle die kind grootmaak. Dan kan ek vir u waarborg en u gaan met my saamstem, daardie kind gaan nog nie 4 jaar oud wees en dan gaan die kind alleens vertel het. Die kind gaan baklei. Die kind gaan sy eie wil soek. En as jy daai kind los, sal hy ontaard in 'n monster. As jy hom nie onderdruk, as jy hom nie tem nie, dan sal hy ontaard. Party kinders dalk erger as ander, maar dis die natuur van die mens. Is daar enige iemand wat van my verskil vanaand? Wat sê nee, as jy 'n kind glad in aanraking bring met ander mense wat leuns vertel nie, dan sal hy kind nooit 'n leuen vertel nie. Dis nie iets wat 'n kind aanleer nie, dis spontaan. Ek was self so, ek kan dit nie daarvan onthou nie, maar my kinders kon skaars praat, toe kon hulle alleens vertel. Dis deel van die menslike natuur. Kom ons redeneer logies oor hierdie ding. Jy kyk na die realiteit, want die bewyse is rondom ons, en ons is deel van hierdie bewyse. Die mens is gebore korrup. Die mens is gebore en hy is gebore met sonde in hom en met sonde in hom en hy in sonde. As jy logies redeneer oor dit, erken jy, die mens moet geleer word om nie te steel nie. 'N Klein kindjie wat nog nooit gesien het hoe iemand steel nie. As hy iets sien wat iemand anders sin is wat hy van hou, sal hy dit steel as hy nie geleer word om nie te steel nie. Is daar enige iemand wat verskil daarvan? Kom ons redeneer logies hieroor. En jy sien, wanneer ons logies oor hierdie ding redeneer, dan kom ons agter, maar Efesiërs 2 vers 1 en 3 is absoluut die waarheid, wanneer Paulus skryf, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdaad en sondes, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, hoor hierso, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Kom ons redeneer logies, ons redeneer hierdie vers logies. Stem dit ooreen met dit wat u sien in die samelewing? Ja. Dit wat ons hier lees, is presies wat ons sien in die praktyk. Die mens is gebore korrup, in sonde, met sonde in hom. Hy hoef dit nie te leer nie. Ja, dit is so. Sekere mense kan dalk beïnvloed word deur sekere sondes wat hulle nie geken het nie, maar jy hoef nie 'n mens te leer om af te wyk nie. Hy is anders as die res van die natuur, het professor Leroux gesê. Die mens is dubbelhartig. Hy is onstabiel en toe sê sondig van natuur. En dis almal. Daar is nie een mens wat gebore is as 'n kindjie van die Here Jesus nie. Daar is nie een mens wat gebore is, al is jy in 'n pastorie gebore. Jy is nie gebore as 'n kindjie van die Here Jesus nie. En jy kan ook nie maar net so opgroei as een nie. Jy is gebore verlore in jou sonde. Die mens se sonde kan net verskil van persoon tot persoon. En ek gaan nou daarby bietjie stil staan. Maar u stem almal met my saam. Daar's fout by die mens. Groot fout by die mens.
Kom ons gesels oor die menslike aanspreeklikheid. In Psalm 50 vers 21 lees ek, God sê, hierdie dinge het jy gedoen, en sou ek swyg? Jy dink ek's net soos jy. Ek gaan jou straf en dit jou ordelik vooroorstel. Kom ons redeneer hieroor. As jy vanaand saam met my saamstem, hierdie is die woord van God, as jy met my saamstem, dat die Bybel is geïnspireer deur God, en ons kyk na vers soos hierdie, dan ga jy met my saamstem, dat daar moet een oordeel wees oor die mens, dit kan nie anders te nie. Ek haal vir dokter De Haan aan, wat geskryf het, die hel is een morele noodsaaklikheid vir een morele heelal. Dokter De Haan het geskryf, die hel is een morele noodsaaklikheid vir morele heelal. As ek en jy ons logika gebruik, as ons ons common sense gebruik, sal ons vir mekaar sê, daar kan nie so iets wees, soos dat ongeregtigheid seevier op die aarde en geregtigheid nooit sal geskiet nie. Hier op aarde is daar mense wat gruweldade pleeg, kriminele wat verskriklike goed doen, en daar is baie wat wegkom daarmee. Kan ek net so tussen hakies sê, indien nie almal van ons nie, sal ten minste die verre meeste van ons al weggekom het met 'n kriminele oortreding, al was het net 'n verkeersoortreding wat jy begaan het. Maar jy het weggekom tot vanaand toe, daar was nie 'n verkeersbeampte wat jou gesien het en jou gevang het, toe jy nie doodstop by die stopstraat nie. Mense kan het reg kry om vir die gereg te ontvlug. Mense kan het reg kry om op aarde dinge te pleeg en nooit uitgevang te word nie. Maar jou en my common sense sê vir ons, as daar een God is in die hemel wat geregtigheid leef en wat die bron is van geregtigheid, dan sal ons met mekaar saamstem, geregtigheid sal een of ander tyd moet seevier. Sê met my, iewers sal iemand moet vergeld. Jy sal met my saamstem, dat daar, dit kan nie wees, dat iemand die wreedste moord denkbaar pleeg op aarde, iemand dood martel en daarmee op aarde wegkom en dan in die ewigheid daarmee wegkom nie, dit kan nie wees nie. Jou logika sê vir jou, die hel is een morele noodsaaklikheid vir morele heelal. Daar moet een plek van afrekening wees, jou common sense sê vir jou so, maar hoor nou baie mooi, nou kom, nou gaan ons een tree verder gaan. As jy met my saamstem om te sê, daar moet 'n plek van afrekening wees, dan gaan my vraag aan jou wees, onthou ons moet hierdie saak beredeneer, sê die Here. Dan vraag aan jou, wie moet soen toe gaan? En onmiddellik sê mense, o, daai ou wat dit gedoen het, ja, daai ene daai, hy kwalificeer vir die hel. Maar nie ek nie. Nee, ek is daarom 'n godsdienstige mens. Ja, ek het my foute, sê mense. Ek het nou vir iemand gesê, nee, kom ons onderskei net tussen jou fout en jou sonde. Jy het mense gebedrieg. Jy het sonde gedoen, jy het nie foutjies gemaakt daar nie. Ek sê, kom ons noem het by die naam. Ek moes het regheid vir iemand sê, want die persoon dink, sy het foute gemaakt, sy het nie foute gemaakt, sy het sonde gepleeg, bedrog gepleeg. Vriende, baie mense sê, ek het nou maar my foute, maar ek is daarom nou nie materiaal vir die hel nie. Maar daai ander ou, hy is. Nou gaan ek aan jou 'n volgende vraag vraag. Hoeveel oortredinge en watse oortreding moet 'n mens anders alles pleeg om te kwalifiseer om eendag hel toe te gaan? Waar trek ons die streep? As die Bybel sê, al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal, sit almal van ons met 'n probleem. Want daar is nie een persoon in hierdie vertrek wat nog nie 'n leen vertel het nie. Jy sien, die mens is aanspreeklik. En die feit dat almal gesondig het, veroorsaak dat almal verdien om geoordeel en veroordeel te word. Almal verdien die helse straf. Een mens maak een groot fout as hy na sy eie lewe kyk en hy sê, weet jy, ek is daarom nie soos daardie persoon of soos hierdie persoon nie. Weet ek is daarom nou nie, ek is daarom nie my dronkaard nie. Ou Sienkie het vir my gesê, toe ek vir hom vraag, is jy een sondaar? Ja oom, ek is een sondaar. Vraag vir hom, nou moet jy hel toe gaan, toe sê, nee oom, ek is daarom nie so groot sondaar. Toe sê ek, nou, wat is sonde doen jy? Toe sê ek, ek luister nie vir my pa altyd nie. Toe sê ek, nou, maar kom ons kyk wat sê die Bybel. Toe lees ek vir hom wat die Bybel sê, die wat ongehoorsaam is aan die ouers, dat hulle die dood verdien. Toe rek sy oor, so hy sê, oom, ek het nie geweet, ek is so groot sondaar nie. En hier kom hierdie kind na die Here toe. Daar is baie groot mense, wat nie hulle logika gebruik nie. En daarom sal hulle projekteer,
Hulle sal aan ander mense se lewens kyk. Hulle sal hulle self distansieer. Hulle sal hulle self regverdig. Maar as ons logies daaroor redeneer, gaan ons moet saamstem. God is 'n heilige God. 'n Heilige God. Ons as mens is helverdiende sondaars. Almal van ons is so gebore. Maar kom ons redeneer bietjie oor die menslike onvermoë. Jeremia 13 vers 23 sê, kan 'n kusiet sy vel verander of 'n luiperd sy vlekke, dan sal julle ook in staat wees om goed te doen, julle wat gewend is om die kwaad te doen. Julle wat gewend is om die kwaad te doen. Daar is 'n manier wat mense 'n nuwe blaadjie omslaan en dan begin hulle oënskynlik beter lewe. Maar die vraag is, het die mens die vermoë om los te kom van sy sondige natuur? Kan die mens 'n mind shift maak? Kan die mens 'n paradigma skuif maak en dan skielik heilig begin lewe? Ons weet wat die woord sê, maar kom ons redeneer hieroor. Is die mens daartoe in staat om homself te verander? Is die mens daartoe in staat? Sommige mense kry dit reg om sekere sondes te los. So het ek voordat die Here Jesus my siel gered het, het ek dit reggekry om op te rook. En ek het vanmiddag met iemand gepraat wat het ook reggekry het voordat hy gered is. Opgerook. Ek het nie my natuur verander nie. Ek kon nie my natuur verander nie. Maar dan verloor ek weer my humeur en as ek my kry, dan het my vriende weer 'n sigaret in my mond gedruk en gesê, rook van seil want jy gaan mal raak. Dan rook ek maar gou weer. Maar toe kry ek naderhand reg om dit ook te oorkom, maar my humeur kon ek nie oorkom nie. Ek kon nie my natuur verander nie, ek kon nie ophou lieg nie. Dit was my natuur. Die mens kan homself nie verander nie. Hy kan dalk 'n paar aanpassings maak in sy lewe. Maar daar is getuienisse, eerstehandse getuienisse, en ek het van hulle op DVD al gekyk, van mense vir wie die samelewing geen hoop meer gehad het. En daar was 'n man gewees, ek kan nie onthou hoeveel jaar tronkstraf het hy totaal gekry nie. Dis in Amerika, is nie soos Suid-Afrika wat hulle 100 jaar tronkstraf kry, het word samelopend uitgedien, in ander woorde, hy sit 17 jaar uit, gaan hy uit op parool nie. Ek praat van Amerika waar, as jy 150 jaar tronkstraf kry, beteken dat jy gaan nooit weer die buitelug sien nie. Hy het, ek weet nie hoeveel 100 jaar gevangenisstraf gekry nie. Die regterste woorde was gewees, meneer, jy's onrehabiliteerbaar. Jy kan nie verander nie, die sielkundiges kan jou nie verander nie, die kapelane kan jou nie verander nie, die gereg kan jou nie verander nie, straf kan jou nie verander nie, niks kan jou verander nie, jy sal eendag sterf in die tronk. Daar's geen hoop vir jou nie, jy's onrehabiliteerbaar, jy's een van daai gevalle wat ons niks meer kan doen nie. So ons gaan jou maar net uit die samelewing verwyder, jy gaan daar in die tronk sit tot jy dood is. Toe op 'n stadium het daar toevallig, volgens mense, 'n Bybeltjie beland in hierdie man se tronksel en hier lees hy. Hy lees van Jesus Christus en in die tronksel roep hy tot die Here Jesus. En die Here red sy siel. En daardie man begin getuig. Hy maak so omswaai dat hy van daar af vanuit die tronksel uit gevat is na die psigiaters toe en die sielkundiges, hulle moes gaan kyk wat fout is met hom want hy het so verander. Maar wat hulle nie besef het nie, hy het God ontmoet. En toe sy vrygelaat op parool vir alle dinge. En weet jy waarmee is hy besig? Hy is besig om die evangelie te verkondig vanaand. Iewers in Amerika, ek weet nie waar hy vanaand is nie, maar hy is voltydse evangelis vanaand. Watter mens kan dit regkry? Jy kan nie. Dit vra 'n goddelike ingryping. En ek gaan nou daarby stilstaan. Die mens het nie die vermoë. Kyk daar in Jeremia 2 vers 22. Want al sou jy jou was met loog en baie seep vir jou neem, tog bly jou ongeregtigheid soos 'n vlek voor my aangesig, spreek die Here. Al probeer jy hoe hard om jouself te verander, jy het nie die vermoë om te verander, jy het nie die vermoë om los te kom van jou sondeskuld nie. Jy beskik nie oor die vermoë nie. Weet jy wat gebeur met mense wat het reg kry om sekere sondes te los sonder om gered te word? Weet jy wat gebeur met sulke mense? Hulle vat net 'n ander sonde. Naamlik trots. Dan sê hulle, weet jy, as ek kon reg kry om op te rook, dan kan jy dit ook regkry, jy kan enigeen dit regkry. As ek dit kon regkry om hierdie sonde te los of om te verander, dan kan enigeen dit regkry, dan raak hulle weer hoogmoedig. En die Bybel sê, trotshart sal die koninkryk van God nie beerwe nie. So weet jy wat gebeur? Die mens wat homself probeer verander, is soos 'n motor binneband of 'n trekker binneband, wat jy opblaas en dan sit jy hom op die swembad. Jy het dit ook al seker gedoen. En dan vat jy daardie band, dan probeer jy hom onder die water indruk. Weet jy wat gebeur? Jy gaan sien. Hy kom net hierdie kant uit. Dan druk jy om hierdie kant onder die water en dan kom hy hierdie kant so uit.
Dan druk jy hom hierdie kant, dan kom hy weer hierdie kant uit. Jy kry hom nie onder die water gehou nie. Hy kom heeltyd uit. Dit is hoe iemand is wat homself probeer verbeter en verander. Hy gaan nie regkom nie. Sonde het 'n manier om op een of ander manier maar net weer te manifesteer in sy lewe, om vir jou te sê, kyk, luister hier, jy as mens het nie die vermoë om te verander nie. Kom ons redeneer logies hieroor. Ons vra, watter mens kan het regkry om homself te verander? Jy kan nie. Dis onmoontlik. Dit vra 'n goddelike ingryping. Dit vra dat God toetree en iemand se siel red. 2 Korintiërs 5 vers 17 en 18 word baie keer aangehaal. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword en dan gaan die vers aan en sê, en dit, alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus. Nou ek was altyd lief gewees om 2 Korintiërs 5 vers 17 aan te haal en ek en nou sekere oom het daar in die Kaap so bietjie mense gaan besoek met hulle die evangelie gedeel en nou ja, ek haal 2 Korintiërs 5 vers 17 aan. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk dit het alles nuut geword. Hier sit hierdie oom, hy sê, jy weet wat, mense haal altyd 2 Korintiërs 5 vers 17 aan, maar hulle vergeet van vers 18. Dit alles is uit God. Toe wonder ek nou, wat is dit vir die oom nou so belangrik? Onlangs eers, toe snap ek, wat vir hierdie oom uitgestaan het. Dit alles is uit God. O, dit vra 'n goddelike ingryping in 'n mens se lewe, om jou vry te maak van jou sonde. Want jy sien, u en ek kan dalk onsself bietjie verander, ons kan bietjie aanpas, maar ons sit met 'n groot probleem, ons sit met sondeskuld. Ons sit met sondeskuld. 'N sekere persoon sê vir my, ek het geld by mense geleen, sy het dit geleen, sy het geweet, sy gaan dit nie terugbetaal nie, sy sê, ek het geld by mense geleen, en nou het ek na hulle toe gegaan en gevra, sal julle my asseblief vergewe? Nou wil hulle my nie vergewe nie, hulle soek hulle geld. Ek sê, vra, weet jy wat, ek verstaan dit. Ek sê, as ek baie geld gehad het, jy by my geleen, dan kon ek het afgeskryf het, maar as ek vir jou sê, luister hier, ek gaan nou my gesin se kos geld vir jou leen, jy moet asseblief dit volgende week teruggee, want ons moet kos koop vir die huis, en jy leen het, en jy bring het nie terug nie, dan moet jy vir my sê, jy is jammer nie, ek soek my geld, ek moet vir my kinders kos koop. Jammer, gaan nie vir my kinders kos op die tafel sit nie, jy moet my geld terugbring, want ek my kinders kan gaan kos koop. As ek geld het om af te skryf, kan ek het afskryf, maar as ek het nie het nie, en ek het vir jou gesê, dis my kinders se kos geld, moet nie vir my kon sê, jammer, jy bring my geld terug, dat vir my kinders kan gaan kos koop. Nou wil ek vir jou iets sê, daar is baie mense wat dink, deur net te verander, deur net hulle lewens aan te pas en nou op te hou met hierdie en met daardie ding, nou gaan die Here hulle aanvaar. Die feit is, daar is skuld. Daar is skuld wat betaal moet word. En ek en jy kan ook nie eens die skuld betaal nie, dan is daar net een oplossing. En is om te draai na Jesus toe. Jesus Christus het vir jou en my gelei aan die kruis. O, hy is gestraf ter wille van jou en my. O, hy het gelei ter wille van jou en my. Ek draai na hom toe. Ek plaas my vertroue in hom, en weet jy wat? Dan sê die Here, ek vergewe jou. Dan sê die Here, dan sê God, ek vergewe jou. Jy sien, ons moet redeneer oor hierdie saak. Kan 'n mens verander sonder 'n goddelike ingryping? Nee. Dis alleenlik deur 'n goddelike ingryping. Beteken dit nou dat ek besig is omdat ek sê dat dit vra 'n goddelike ingryping? Beteken dit dat ek 'n blind faith beoefen? Beteken dit ek nou sommer blinde geloof beoefen? Skus, ek wil net by daardie vers kom. O nee, ek het dit nie daar op nie. Dr. Henry Morris, wat ek reeds gesê het, is 'n wetenskaplike en hy is die direkteur van 'n Creation Research in San Diego, Kalifornië. Hy skryf die volgende: If you are expecting to find salvation and peace through reason, en dan noem hy ander goeders ook, dan sê hy, other than the blood of Christ you fail. Jy moet in die bloed van die Here Jesus Christus moet jy vergifnis soek, vrede soek, redding soek. Ook nie eers deur jou rede moet jy soek nie, maar dan skryf hy ook hoe belangrik dit is om hierdie ding te beredeneer. En dan skryf hy op 'n stadium dat wanneer jy hierdie saak beredeneer het, dan kan jy tot geen ander logiese gevolgtrekking kom, ek stel dit in my eie woorde, dat my sondeskuld op Jesus Christus geplaas is. En ek kom na die Here Jesus toe, en ek vertrou vir hom, om my sonde te vergewe en my siel te red. En dan gee ek die tree in geloof, te sê, Here Jesus, ek kom. Alles is logies beredeneerbaar.
En God sê ons moet hierdie saak beredeneer. Alles is logies beredeneerbaar. Dis eers wanneer jy by die laaste stap kom, wat jy tree gee in die geloof en sê, Here, ek kom na u toe. Red my onsterflike siel. Ek is 'n verlore sondaar, Here Jesus, red my. Die bewyse is daar, dat die mens gebore word verdorwe in sonde. Die bewys is daar, dat die mens het nie die vermoë om homself te verander nie. Die bewys is daar, dat het net 'n goddelike ingryping, 'n wonderwerk kan wees, wat 'n mens vry kan maak van 'n mens se sonde. Maar weet jy wat, dan is dit ook nie blinde geloof nie. Dis geloof in feite, dis geloof in iemand. Jesus het geskryf in Johannes 8 vers 32, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Jy sal het ken, jy sal het verstandelik verstaan. Ons moet hierdie saak uitmaak, sê God. Beredeneer hierdie saak. Jy moet snap, mens, dat jy 'n verlore sondaar is en God nodig het in jou lewe, dat Jesus Christus gelei het terwille van jou sonde. O, en dat jy jou geloof in hom moet plaas. Jy sal die waarheid ken en dan sal die waarheid vir jou vrymaak. Paulus skryf in 2 Timoteus 1 vers 12, ek weet in wie ek geglo het. Hy sê, ek verstaan verstandelik. Ek is nie besig hier met 'n illusie nie. Ek is nie hier besig met 'n ideologie nie. Ek is nie hier besig met 'n fairy tale nie. Ek is hier besig met 'n persoon. Ek weet in wie ek geglo het. En ek plaas my vertroue in hom. Liewe vriende, kan ek vanaand vir jou vra, is jou siel gered? Kan ek vanaand vir jou vra, het jy al die saak met die Here uitgemaak? Kan ek vanaand vir jou vra, het jy al as 'n verlore sondaar jou toevlug na Jesus geneem, maar daar is 'n ander baie belangrike ding. Ondervinding het geleer, dat dit wat die Bybel vir my en jou sê, absoluut die waarheid is. Jy kan nie opgroei as 'n kind van die Here. Jy kan nie al hoe meer 'n kind van die Here word nie. Soos die wetenskap bewys, iets is of dood of hy lewe. Ja, hy kan besig wees om dood te gaan, maar daar is 'n oomblik wanneer dood intree in die menslike liggaam of in 'n dier se liggaam. Hy is nog lewend. En ja, daar is 'n proses aan die gang en hy is besig om agteruit te gaan en dan is daar 'n oomblik wanneer die dood intree. Iets is dood of hy lewe. Hy leef nie halfpad nie. Stem jy met my saam? Dis 'n wetenskaplike feit. Hy is dood of hy lewe. Kan ek vir jou vra, is jy al lewend gemaak? As jy vir my sê, ja, ek weet ek is gebore dood in my sonde en misdade, mag ek het so deur 'n proses meer en meer lewend geword in Christus, dan is jy totaal onskriftuurlik en jy's irrasioneel. Jy kan nie wees nie. Jy's of geestelik lewend of geestelik dood. En jy's geestelik dood gebore in jou sonde. Kan ek vir jou vra, waar het jy geestelik lewend geword? Kan ek vir jou vra, redeneer hierdie saak. Want as jy geestelik lewend geword het, sal jy weet hoe dit gebeur. Jy sal weet waar dit gebeur het. Jy sal weet. Jy sal die omstandighede ken waar jy geestelik lewend geword het. Kan ek vir jou vra, dit in jou lewe gebeur? Kan ek vir jou vra, weet jy van 'n oomblik in jou lewe waar die Here Jesus jou siel gered het, jou geestelik lewend gemaak het? As jy nie weet van 'n oomblik in jou lewe wat jy gered geword het nie, dan moet ek eerlik vir jou sê, die woord van God sê vir my, jy is nog geestelik dood in jou sonde en jy is nog op pad na ewige verdoemenis sonder God en sonder hoop. Miskien is jy nie 'n uiterlike roekelose sondaar nie, miskien iemand wat baie lief is vir die Bybel. Die feit is, almal het gesondig en dit ontbreek aan die heerlikheid van God. Kan ek afsluit met 'n laaste logiese redenasie? Ek gaan 'n laaste logiese redenasie na jou kant toe bring vanaand. En ek wil hê jy moet met my gesels. Gaan jy doodgaan? Gaan jy doodgaan? Ek sien mense maak so. Ek sien daar's nie een wat so maak nie. Is jy seker jy gaan doodgaan? Is jy seker? Ek het 'n tweede vraag om vir jou te vra. Wanneer gaan jy doodgaan? Weet nie. Jy weet nie. So jy sê vanaand vir my, dis 'n feit, dis wetenskaplik bewys, ek gaan doodgaan. Die geskiedenis het bewys, mense het almal doodgegaan wat vroeër gelewe het, en die wat vandag lewe is op pad om dood te gaan. Dit die omstandighede in die lewe bewys dit. En jy stem saam, jy sê, ek is op daai selfde paadjie, soos ons vanoggend gehoor het, ek is in die land van die stervendes, toe nooit in die land van die lewendes nie. Ek is in die land van die stervendes, ek is besig om te sterf, ons almal gaan sterwe, een of ander tyd. Almal stem saam, ons gaan sterwe.
Ek het jou gevra wanneer en nie een van julle kon vir my sê die 4de Maart die jaar 2018 3:00 middag nie. Niemand weet nie. Nou gaan ek 'n derde vraag vra. Is dit nie genoeg rede om vanavond nou seker te maak jou siel is gered? Is dit nie genoeg rede nie om nou seker te maak? Om daar waar jy sit jouself te ondersoek soos die skrif sê. 2 Korintiërs 6 vers 1 en 2 sê, en as medewerkers vermaan ons julle dat julle nie die genade van God te vergeefs mag ontvang nie, want hy sê in die tyd van welba het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp, kyk nou is dit die tyd van welba, nou is dit die dag van heil. Ons tekstvers van oordenking sê, kom laat ons die saak uitmaak, kom laat ons nou die saak uitmaak, sê die Here. Die woordjie nou is duidelik daar in Jesaja 1 vers 18, kom laat ons nou die saak uitmaak, come now and let us reason together. Nou, hoekom nou? Hoekom nie vanavond later nie? Hoekom nie morgenoggend 7:00 nie? Hoekom nie volgende Sondag nie? Hoekom nie by die kamp nie? Hoekom moet jy vanavond jou saak met die Here regmaak soos in nou? Hoekom nou? Hoekom nou? Weet jy hoekom nou? Want nou kan te laat wees. Dis hoekom. Nou kan te laat wees. Ek stap in by vertrek. Ek praat met 'n man oor sy siel. Ek het al vir sommige van u vertel. En ek vra vir hom, wil jy nie jou saak met God regmaak nie? Hy sê, dit sal nog gebeur. Ek sê, wanneer? Hy sê, ek weet nie, maar dit sal nog gebeur en jy gaan dit sien. En julle allemaal gaan dit sien en julle gaan sê, wow! Dit was sy woorde. Julle gaan dit sien, dit gaan gebeur. Ek pleit by hom. Ek gaan die volgende dag weer na hom toe. 5:00 die middag praat ek met hom. Ek sê, ek praat ernstig met hom. Ek is daar uit die vertrek uit. Ek kry die aand, seker 9:30, die oproep. Hy is nou net oorlede. Julle allemaal gaan sien hoe kom ek tot bekering. Gaan julle sê, wow. Julle gaan het sien, dit gaan nog gebeur. Ek weet nie of het gebeur het voordat hy sy laaste asem uitgeblaas. My hart is baie seer oor die man. Ek weet nie of hy sy saak met God reggemaak het nie. Maar hy het gesê, later. Ek gaan. Hy sê, Rudy, dit wat jy preek is die waarheid. Ek gaan my saak met God reggemaak. Maar nie nou nie. Nie nou nie. Ek het so nou met jou gesels oor die baie reën wat ons gekry het hierdie week. Wat ek nie vir jou vertel het nie, is dat baie haal geval. Die oggend stap ek en Bianca, daar tussen die land op die paadjie op. En ek sê vir haar, my kind, kyk net hierdie oes. Kyk hoe die mielies van hierdie mense, kyk net hierdie oes. Pragtige mielies. Die plaas langs aan sy mielies, die man staan met sy arms uitgestrek in die lug, dan steek die mielies seker so eendig bo sy arms uit. Kyk net hierdie mielies, my kind. En ons verwonder ons aan die oes. Daai selfde môre sit een van daardie boere met papiere op sy lessenaar. Papiere vir die versekering. En hy kyk die papiere so en hy sê, ek moet my oes verseker. Daai middag 3:00, kom 'n haalstorm, binne 0:30 is sy hele oes weggeslaan. My buurman, sy oes, 1000 hektaar van sy gewas is weggeslaan, dis weg. En die man staan daar, hy is versla. Hy sê vir my, net vanoggend kyk ek na die papier, ek moet my oes verseker. Min het hy geweet, vanmiddag 3:00 gaan dit verby wees. Hy gaan nooit weer die kans kry om daai vorm in te vul en 'n eis by die versekering in te dien nie. Sy oes is weg. Die een boer, sy insetkoste vir daai oes wat weggeslaan is 6 miljoen rand. Dis weg. Hy gaan dit nooit weer terugkry nie. Dis weg. Hy kan daarom weer op ander grond 'n bietjie plant en dit wat hy geoes het kan hy, maar wat jou siel betref, as dit verby is, is dit verby. Jy sit vanavond met versekeringpapiere voor jou. Kom ons gebruik hierdie beeldspraak. Kom ons redeneer logies hieroor. Ons gebruik ons logika in geloof. En ons sê vanavond, jy sit met 'n ewigheidslewensversekering, 'n ewigheidslewenspolis, een wat jou verseker dat jy hemel toe gaan en dat jy nie vir ewig in die verdoemenis, vir tyd en vir ewigheid sonder God en sonder hoop gepynig sal word in die hel nie. Jy sit vanavond met hierdie papiere voor jou, die lewensversekering. En die Here sê, wil jy dit nie maar invul nie? Wil jy nie maar 'n skulderkenning voor my teken? En wil jy nie maar jou lewe by my kom verseker? Want Jesus is met alle respek gesê, die beste lewensversekeraar wat daar is. Want hy bied ewigheidslewensversekering, met respek gesê.
Jy sit met die papier hier vanaand voor jou. Jy sê, ek moet hierdie lewe verseker. My logika sê vir my, ek weet dit wat vanavond gepreek is die waarheid, ek is gebore as 'n sondaar, ek het van kleintyd af, het ek maar partykeer 'n bietjie leuns vertel, en bietjie dit en bietjie dat, ek weet ek is 'n sondaar. Ek besef, logies gesproke, moet ek ook kwalifiseer vir die hel. En dit wat die woord van God sê, is die finale autoriteit, en hy sê, ek kwalifiseer, ek sal pad soen toe. Jy sê vanavond, ek weet, dat ek myself nie kan verander nie, ek het al hard probeer om ook 'n Christen te wees. Jy sit met daardie papier en jy kyk vanaand. En jy sê, dit sal net 'n goddelike ingryping sal dit verg. Wat my die versekering kan gee, ek se kind van die Here. Mag geen vanaand teken nie. Ek sal miskien by die kamp, want dan weet ek al gaan weer bekering gepreek word. Ek gaan by die kamp, daar is 'n bietjie beter kans. Of miskien al volgende Sondag aand. Ek wonder of jy iemand is wat vanaand jou logika sal gebruik en sê, dis dwaas. Om uit te stel. Dis dwaas, as jy vanavond nie seker is, jou siel is gered nie, jy gaan by die deur uit. Dis dwaas, wat die mielieoes betref, kan een mens op een manier nog sekere planne maak, deur iets anders te plant en so meer, aan jou siel kan daar niks meer gedoen word nie, as jy vanavond in hierdie dienst sterwe, in hierdie dienst terwyl ek preek nog, ek is amper klaar, en jy blaas jou asem uit, kan ek of enige predikant aan jou siel nooit weer iets doen nie, en God sal ook niks aan jou siel ooit weer doen nie. Hoor jy hoe ernstig is dit? Gebruik jou logika. Jy het vanaand die kans, as jy nie sekerheid het, jou siel is gered. En liewe vriend, jy het vanaand kans om na Jesus toe te kom. En dan daar die tree in die geloof te gee. Gebou op feite, op die feite van Godse woord, nie blind faith nie. Gebou op die feite van Godse woord. En jy sê, Here Jesus, nou kom ek na u toe. Ek is 'n verlore sondaar, red my tog. Jou logika sê vir jou, dat is nie moeite werd om bekommerd te wees oor wat ander mense van my sal dink as ek vanaand uitkom en sê, ek het nie sekerheid my siel is gered nie. Jou logika sê vir jou, die Heilige Gees sê vir jou, jou gewete sê vir jou, jou hart sê vir jou, jou wil kan dalk vanaand iets anders te sê. Jou wil kan dalk sê, ek wil nie vanavond nie. Vriende, ek gaan bid, maar voordat ek gaan bid, gaan ek vir jou sê, daar is geen belangrike saak as hierdie. Kom, laat ons hierdie saak uitmaak, sê die Here. Hy wil jou siel red, maar hy sê, kom ons redeneer oor hierdie saak. En ek vraag vanavond vir jou, sien jy kans om 'n risiko te loop en vannacht jou oor toe te gaan maak, en nooit ooit weer wakker te word nie. Is jy gereed om te sterwe? Is jy gereed vir die ewigheid wat wag? Of is jy vanavond miskien iemand wat sê, ek kan nie so aangaan nie. Ek maak 'n wilsbesluit. Ek gaan my wil laat synkroniseer met my logika. En ek gaan na Jesus vlug vir die redding van my siel. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u die mens geskape het met 'n logika. Dat u die mens geskape het met 'n gesonde verstand wat oorsaak en gevolge kan beredeneer en homself kan versoen met die gevolge van sy of haar besluite. U die mens wonderlik geskape, Here. Maar Here, ons is gebore so verdraaid as gevolg van die sondeval. En dan word ons mislei deur die Satan, wat vir ons wil weghou van die kruis van Jesus, wat vir ons wil weghou van die ewige lewe. Maar nou bid ek en vra, Here Jesus, dat as jy vanaand iemand in hierdie diens is, wat nie die sekerheid het dat hy of sy gered is nie, dat jy daardie persone sal genade gee om na jy te vlug. Asseblief, Vader, ek wil bid vir jou, is daar iemand in hierdie diens wat sê, ek het nie sekerheid my siel is gered nie. En ek gaan 'n wilsbesluit maak, 'n logiese wilsbesluit, en ek gaan vanaand na Jesus vlug. Maar jy vra, bid vir my, ek het nie sekerheid my siel is gered nie. Gaan ek vra, steek net jou hand op en laat sak. Ek sien daar die hand, dankie. Ek sien daar die hande wat opgaan. Ek sien daar die hand, dankie. Laat sak maar. Is daar nog iemand wat sê, ek maak vanavond 'n logiese besluit, tot hiertoe en nie verder nie. Ek kom na Jesus, vir die redding van my onsterflike siel. Jy steek jou hand op en laat sak. Dit is net 'n teken, wat jy vanavond gee, bid vir my. Is daar so iemand nog, wat wil aansluit? Ek sien daar die hand. Ek gaan nog een kans gee. Die papier is voor jou. Gaan jy hierdie ewigheidslewensversekering, kom vra van God, kom vra van Jesus, wat hy jou bied.
Of sal jy dit maar volgende week invul, as jy volgende week nog lewe? Ga nog een kans gee. Is daar iemand wat sê, bid vir my, asseblief, ek sien daar die hand, dankie. Dankie Here Jesus, u is alwetend, u is alsiende, u is alomteenwoordig, en u het precies gesien, daar die hande wat opgegaan het, en wat vra, bid vir my, maar u ken tot daar die harte. Nou vraag ek Here, sal u asseblief bekeringsgenade skenk aan daardie mense, sal u vir hulle nou groot genade gee, om nie nou te luister verder na die influistering van die Satan wat gekom het om te slag en te steel en te verwoes nie, dat hulle nie sal luister na die stem van die Satan wat vir hulle wil weghou van Jesus af en wat hulle siele wil vermoor nie, maar o Here, ek bid en vra, dat u vir hulle nou genade sal gee, om vanaand, nie later vanaand nie, maar by hierdie diens nog, in hierdie oomblikke, na u toe te kom, na u te vlug, terwyl u die bekeringsgenade skenk, terwyl u geloof in daardie harte wek tot redding, dat u daardie persone se siele sal red, en Here, dat u, o Heilige Gees van God, daardie sekerheid in daardie harte sal gee, wanneer hulle vanavond na u toe vlug, dat u die sekerheid gee, dat u hulle sonde sal vergewe vanavond, dat u in hierdie oomblikke, wanneer hulle gaan bid, en u gaan vertrou, hulle geloof in u plaas, dat u hulle sondes vergewe, en vir hulle red van 'n ewige verderf. Ag Here, ek vra beskerm hierdie siele, wat vanaand reaksie getoon het en gesê het, bid vir my, Here sal jy asseblief hulle bewaar, dat hulle nie mislei sal word deur die duivel, en maar dink, ach, ek sal maar later my saak met die Here regmaak, dat hulle hier vanaand na u toe sal vlug, maar dat u die een sal wees, wat die werk van die wedergeboorte sal kom doen in daardie harte, en u alleen kry die eer, u alleen, Here Jesus, kry die eer, en ons bid het in u naam, Amen.